Goeiemôre almal, so lekker om saam met julle te wees. Ek lees vir ons Psalm 100 vers 4. Gaan sy poorte in met dankliedere, sy hofsaal met lofgesange. Dank hom en prys sy naam. Loof en prys die Here. Wees dankbaar vir dit wat die Here vir jou in jou lewe doen. Wees dankbaar oor die klein dingetjies. Maar net om hier te kan sit en met julle te kan gesels, het ek 'n dankbare hart. En te kan praat en te kan luister, te kan sien, te kan voel, te kan loop en te kan beweeg, is 'n dankbaarheid in my. En daai dankbaarheid wek 'n vreugde in my op. En hoe meer ou vir die Here begin dankie sê, hoe meer gaan ou begin die vreugde van die Here in jou opwek. En dis wat die Here wil doen. Hy wil die vreugde van die Here in jou opwek. Want Jesus het al reeds die vyand oorwin. Die vyand is onder sy voete, is 'n voetbank van hom gemaak. En ons sit langs die Here Jesus en ons het die vreugde, want ons weet die geveg is al reeds oorwin. Dis al reeds oorwin. Ons hoef nie eens bekommerd te wees dat die geveg oorwin moet word nie. Dis al reeds oorwin. Ons moet net langs die Here kom sit en sê, maar Here, ek gee U die probleme of die situasie of die moeilikheid of die aanval of die geveg wat ek nou by betrokke is, gee ek vir U en ek lê dit by U voete neer, want ek weet U het al reeds oorwinning daarvoor gekry. En laat ons saam met die Here kan sit in 'n hemelse plek en saam met hom kan regeer oor die vyand wat hy sal reeds oorwin. Laat ons daai dankbaarheid in ons hê. Laat ons daai vreugde in ons hê dat man, dis klaar oorwin. En laat ons volgens dit lewe. Kom ons leef vandag volgens die vreugde van die Here. En ons dink nie aan die omstandighede en dinge wat ons so bedruk nie. Kom ons sit dit oor in vreugde en sê, maar Here, dankie vir wat U vir my doen. Dankie vir wie U vir my is. En ek wil dit vandag graag oor jou bid. Kom ons bid saam. Here, bid oor elkeen wat vandag luister. Here, dat ons die vreugde sal beleef vandag. Here, dat te midde van ons omstandighede, te midde van wat aangaan om ons en al die geraas om ons, wil ons vir U dankie sê, Here. Vir dankie vir alles wat U vir ons doen, vir wie U in ons lewens vir ons is. Maar Here, dat sal oorskep in vreugde en laat ons vreugdevol sal wees oor wie U vir ons lewe is, Here, en wat U vir ons doen. Ons wil U eer en loof en prys in Jesus naam. Seën elkeen vandag, ons vra dit in Jesus naam. Amen. Amen en mag jy 'n wonderlike dag hê.